Kom ons saai 'n bietjie. Ja, Pieter Marie. Jy het net nou, jy het nou gepraat van die ou lefty en 'n liberalis en so. Kom ons spring nou na wel, 'n bietjie weg van al daai posisies. En hier is nou hierdie nuwe Suid-Afrikaanse agri-initiatief, SAI. En Pieter de Tooy het geskryf in News 24 vandag ook dat ons kyk waarskynlik hier na Afriforum se groot van jy weet toetrede met fanfare tot die landbou in die land, georganiseerde landbou. Maar ek dink Pieter is reg en Max het my goed die kop gebas te wees hier buite gesit voor die ding begin het en dit was sy argument ook en ek dink hy het dit self nou beter verduidelik. Maar my argument vandag in 'n rapport was geweest dat in hierdie gesprek tussen die staat of tussen verskillende diverse groepe wat sê nou maar verteenwoordig word binne die parlement en die raadgewende groepe van die president ensovoorts, is daar baie spesifieke narratief. Dis 'n baie spesifieke manier om hierdie ding te kyk. As ons praat oor grond in Suid-Afrika, as die president sê ons moenie die ekonomie skaad nie, ons moenie ekonomiese groei skaad nie, ons moenie uitvoere skaad nie, van wie praat hy? Hy praat van die 20% boere wat in daai paradigma val. 80% van die boere in Suid-Afrika voer 'n bestaanseconomie op hulle plaas. Hulle kry tussen 250 en 300 000 rand netto op daai plaas. Sy grond is meer werd as hy sy geld in die bank sit, hy baie meer geld gemaak as om te boer. Dit vir baie boere, middelklas boere maak dit nie eintlik slim te boer nie, dis meer 'n leefwyse. En as die ANC praat van gronddiewe, praat hulle van daai ouens. Dis die mense na wie hulle verwys. So as die gesprek gaan oor wat word van grond in Suid-Afrika, dan as ek 'n middelklas boer is, gaan ek die een voel wat kwesbaar is. Want die president verwys baie duidelik nie na my nie. Ek aanvaar AgriSA en die Transvaalse Landbou Unie sal op 'n manier 'n belangrike punt vir my maak of namens my maak daar. Maar die wanneer kom oor kompromie oor wat gaan uiteindelik besluit word, is my gevoel dat omdat daar die so gestigmatiseerde groep was. Die feit bestaan is as swart Afrikaners sê die grond is gesteel, verwys hulle na die middelklas boer. En wie is ek om te sê hulle is verkeerd? As jy sê middelklas boer, bedoel jy familieplase? Familieplase, ja. Familieplase wat hier rondom 250 tot 300 uitrond netto maak per maand, per jaar. Dit is die teken, dink ek, van grondhervorming. Ek dink Pietse se inset vandag en vanaand is baie belangrik om dit te verstaan, die verskil tussen die megaboere en die familieplase. Maar om terug te kom by SAI, ek raak 'n bietjie kriewelrig oor die uitbreiding van die invloedssfeer van Afriforum. Hulle sê graag hulle is 'n menseregte organisasie. Nou hoekom gaan tree dan toe om AgriSA te gaan staan? Want dis al wat dit is. SAI is 'n opponent van AgriSA. En die rede daarvoor is AgriSA werk saam met Cyril Ramaphosa en Dan Krik van AgriSA sit op die paneel, die grondpaneel van die president. En Theo de Jager en die TLE en Afriforum en die Instituut vir Rasaangeleenthede is die ander partye hierby, hou nie daarvan nie. Hulle hou van konfrontasie. Hulle soek nie dat Dan Krik moet met die president in die geheim vergader of privaat vergader, dat die twee mekaar kan sê, en dis wat gebeur, dat Dan vir hom kan sê, president, my mense voel so, wat kan ek vir hulle goed, en die president sê, ja, maar dis die realiteit in die ANC, daai soort van back-channel ding. Theo de Jager, hulle hou nie daarvan nie, die landbouunie hou nie daarvan nie, hulle wil skreeu, hulle wil na die buitenland toe gaan en sê, kom ons kry Trump om sanksies toe te pas, omdat hier grondhervorming gaan plaasvind. So, dit maak my senuweeagtig dat Afriforum om nou op hierdie terrein gaan begewe. En ek dink ons moet allemaal ook die vraag begin vra, wat op aarde is bezig by die Instituut van Rasaangeleenthede te gebeur? Dat is interessant daai, want ek wou nou vir julle gevra, ek weet dat daar een merkbare swaai na regs was in die organisatie. Dis my indruk. Ek dink Max is 100% reg, en ek dink dis beter om Afriforum te beskryf as 'n verzetbeweging, verzet teen demokrasie. Dit is nie 'n burgerregte organisasie, dis 'n duidelike poging om hulle te verzet teen normale demokratiese prosesse. So, hulle is 'n verzetbeweging, en ek is ook bekommerd, en ek het dit vir Theo de Jager ook gesê, ek is ook bekommerd, die betrokkenheid van die organisasie. Ek kan nou vir jou sê,
hulle gaan nie op die agtergrond wees, want dis nie hulle werk nie. En die belangrike ding is, hulle gee nie om vyande te maak nie, want they don't care. Hulle maak juist politieke kapitaal deur vyande te maak en spesifiek van swart Suid-Afrikaners in die regering en die staat vyande te maak. En ek dink nie die middelklasboer kan dit bekostig nie. So wat dit betref, dink ek, dit is 'n hoë risiko stap met Matteo de Jager. Nee, Matteo de Jager het 'n probleem met AgriSA, het 'n lang dispuut met hulle en ek dink hy die verkeerde bedmaats. Ek dink is intelligenter as dit, maar dit is nou baie nou is. Maar die feit bestaan is, as terwyl Dan Creek daar sit, indien daar 'n kompromis op die tafel kom en die grondwet word verander, en die implikasie daarvan of hulle dit nou gaan doen of nie gaan doen nie, dit maak nie saak nie, maar die implikasie daarvan is dat 'n boer se plaas kan gevat word. Dit hoef nie ooit te gebeur nie. Dit mag dalk nooit gebeur. Ek dink nie die regering het die intensie op ek dink nie Ramaphosa die intensie om 'n kommersiële boer se plaas te vat nie. Maar as daai wet so geskryf word en ek dink dit gaan so geskryf word, dat dit is moontlik vir die regering om die plaas te vat, dan beteken dit die onsekerheid. En dit gaan nie voedselsekerheid raak in Suid-Afrika nie, want voedselsekerheid word gewaarborg deur 20% van die boere. Maar die onsekerheid gaan dan neerkom op die middelklasboer. Vir die res van sy lewe gaan hy worry of daar 'n tipe van 'n politieke leierskap in die ANC kan ontstaan. Vat vir hom 'n pause uit die somheid, wat hom dan kwesbaar laat vir dat sy grond wel gevat kan word. En daai onsekerheid, dis 'n pest. Dis soos plaasmoorde. Dit gebeur altyd op 'n ander plek, dit gebeur ver van jou af, maar daai alomteenwoordige vrees dat eendag it may just be your turn. Nou daai onsekerheid dink ek dink nie die middelklas boer verdien dit nie. Ja, ek dink dis 'n baie goeie punt, maar daar's 'n ander kompleksiteit wat ons nie moet mis nie. So die meeste van ons lees in hierdie gesprek dat daar 'n uiters konstruktiewe gesprek aan die gang is. Grond is die moeilikste debat in die land en uiteindelik is hier 'n gesonder manier om saam te praat en saam te dink en dat AgriSA daar 'n sleutelrol speel, lyk baie sit. Daar's 'n komitee aan die gang wat kyk na moontlikhede en kyk na oplossings en dit lyk asof ons vorentoe beweeg. Die beeld wat dit skep is dat jy hier 'n wegbreekgroep kry wat op sy eie iets wil doen, op sy eie iets wil bepaal, op sy eie net na homself wil kyk en eintlik nie kans sien om daai gesprek konstruktief deel te neem. En dit is 'n baie, baie moeilike punt. En dis 'n punt wat eintlik die debat, dink ek, minder vrugbaar kan maak as meer. Ek dink is ook belangrik om te kyk na die onteieningswetsontwerp wat nou ingedien is, weer by die parlement met een klausule wat verander het. Ek dink die grondwetwysiging gaan baie moeilik gebeur soos wat hy voorsien is. Doodgewoon as 'n wiskundige som. Die mense het nie die stemme nie, solank as wat die ANC en die EFF nie saamstem nie, kan jy nie by 2/3 kom nie, die res van die partye is daar teen. So, ons moet kyk na die onteieningswet. Nou die onteieningswet oor die algemeen is 'n wetsontwerp wat nie baie omstrede was nie, om die waarheid te sê, die grootste deel daarvan handel oor die tipe tydraamwerke en hoe jy in kennis gestel moet word ensovoort, goed waarvoor kommersiële boere al baie, baie jare vra en wat juist daai onsekerheid wat Piet van praat kan teenwerk. Maar daar is 'n nuwe klausule ingevoeg wat sê dat die 0% kan, soos Piet sê, 'n geregverdigde waardebepaling wees en dat dit gaan hierop van toepassing wees, maar dis nie beperk daartoe nie. Daar's so 6 goeders. Die maar dis nie beperk daartoe nie, dink ek is 'n probleem, maar die manier om dit aan te spreek in 'n parlementêre proses is dikwels maar binne die parlementêre proses. En dit is partykeer 'n goeie ding om dit nie te vroeg te hard te doen nie, want jy het die meerderheid stem daar nodig. Ja, maar die belangrike ding van daai wet is, onthou net, daai wet is onderworpe aan dit wat in die grondwet staan. Korrek. En daai proses, daai mededingingsproses oor wat presies hoe die grondwet verander moet word, dit gebeur nie in die parlement nie. Ja. So my argument is, as die ANC in 'n vorm van 'n kompromis met die EFF, daai 5, 6 of 7 woorde wat hulle gaan verander, maar dit gaan net 'n paar woorde wees wat hulle gaan verander die grondwet. Indien hulle so verander dat dit onsekerheid perpetueer, het jy moeilikheid dit vir daai boere. Ek stem saam, maar kan ek daai moeilikheid net vir 'n oomblik besweer en sê die interessante ding rondom die voorstelle tot die grondwetverandering is dat dit steeds die hof is wat moet bepaal wat is regverdigbaar. En dit dink ek moet geruststellend wees vir baie van daai middelklasboere. Ek sê nie totaal geruststellend nie, ek is nie 'n middelklasboer nie en is makliker om dit te sê as dit ver van jou af is. Maar mense moet daai bietjie moed tog daaruit neem, dat soos dit tans in die grondwet staan, gaan dit terug na die hof toe, nie na die grondwaardeerder of die regering. Ok, maar ek wil nog een keer op Jan Jan se battery piepie, dat ons aanbeweeg, en dit is, dat die hof
maak die wette nie, hy interpreteer die wet. Wat beteken is, as dit nie grondwet staan, dan gaan die hof dit interpreteer of dit nie in die grondwet staan en hy gaan dit so toepas ook. Die hof maak nie wette nie, hy interpreteer nie die wet en daai wet se skrywe. Die rede kom ek sien by agtergas, ek weet wie so op hierdie komitee is. Ek weet, ek het so 'n vaai idee van wie gaan die ouens wees wat uiteindelik gaan bepaal wat daar staan en ek het al 'n idee wat hulle kop kan gaan omdat ek genoeg met hulle gemingel het of ten minste van hulle gelees het of met hulle te doen gekry het. Iets sê vir my dat die uiteinde van daai ding kan 'n geweldige hoeveelheid onsekerheid skep en dit sal justice wees want swart Suid-Afrikaners gaan hulle grond terugkry. Ek glo in die beginsel van regverdigheid, maar ek my vraag is, gaan daar in daardie wet iets staan of daai verandering in die grondwet staan wat permanente onsekerheid veroorsaak omdat ons eenvoudig nie genoeg omgee vir 'n identiteit wat in die verlede verantwoordelik was vir die injustice nie. Maar nou moet ons terugkom by Saai Kobus en die vraag is wat is die regte strategie vir landbouers om sekerheid te kry, om die beste moontlike deal te beding? Is dit die Afriforum manier om op Fox News te gaan praat, om by Trump te gaan witvoetjie soek of die regses in Holland en in Duitsland en Hongarije en teen jou amper sanksies teen jou eie regering te vra? Is dit het? Is dit om die ANC en die president van die ANC en van die land Trump op te loop en te konfronteer? Of is dit die manier wat Dan Kriek hulle probeer om te sê, ons gaan hande vat en ons gaan hard beding, maar ons gaan nie op mekaar skreeu nie. Wat die een van die twee gaan werk? Want al wat hier tel is, wat gaan die resultaat wees? Wil jy geraas maak of wil jy jou argument wen en sekerheid vir jouself kry? Dit is die argument, dit is met die gevaar van saai. Leslie, wat sou jy sê? Ja, wat is die oplossing hier? Hoe benader mens dit? Nee, ek sou heeltemal saam sê met Max se benadering. Ek dink die gesprek wat tans aan die gang is een van die gesondste gesprekke in 'n demokratiese Suid-Afrika. Uiteindelik is die grondkwessie op so 'n manier deur Suid-Afrikaners bespreek en is daar prosesse in plek om werklik iets wat ons land oor eeuwe seer maak en wat bepalend is vir identiteit, vir verhale, vir plek in die land, vir verstaane, selfverstaan en sovoorts, is uiteindelik op die tafel. En uiteindelik kry ek die idee, het ons 'n debat wat ons vorentoe neem, of wat die meeste Suid-Afrikaners dink ons in 'n beter posisie kan plaas. Nou goed, daar is natuurlik die rante en daar is saai beslis nie al randfiguur, as dit 'n randfiguur is, of aan die kant van die debat wat Max uitgelig het nie. Maar mens moet altyd vra, wat is die alternatief? As dit nie so is nie, wat is die alternatief en hoe kan dit anders uitspeel? En ek dink Max se punt is duidelik en die punt wat ek vroeër gemaak het, as ons nie in daai gesprek saam deelnemend is om vir 'n oplossing saam te soek nie, is ons in dieselfde moeilikheid en dalk 'n groter moeilikheid met 'n meer onverdraagsame algemene Suid-Afrikaner. Daar's 'n bietjie ding soos Ernst Roots wat 'n bietjie spook. Ek dink hy's 'n vorm van 'n wit terroris wat spook by hierdie hele debat. Ons almal vrees dat dit is die manifestasie van 'n bepaalde belangrike punt wat meeding met dit wat Dan Kriek doen. Ernst Roots ding nie mee met dit wat Dan Kriek doen nie. Dan Kriek doen die regte ding en ek dink hy's in die middel van waar daar 'n moontlike kompromis gaan wees. Ek en Afriforum is vir my ook 'n gevaarlike teenwoordigheid. Ek dink hulle gaan die proses misbruik. Ek dink hulle het 'n ander agenda en ek dink hulle is ondemokraties en ek dink hulle is daai tipe van wederstrewigheid het ons nie nodig in Suid-Afrika nie. Nie op die ongrondwetlike tipe van wederstrewigheid. Maar hierdie wit terroris wat so op sy perd gelop hier by kant en wat ons so is ontstig soos wat Ernst Roots is, that is not one of our options. Ons options is presies dit wat teenwoordig wat die mense wat betrokke is in die gesprek wat alreeds daar rondom Dan Kriek gaan. Dan Kriek op die ou en sal, ek dink, omdat hy redelike mens is, en ek weet, die president het hom as 'n redelike mens beskryf, die president het gesê, ek kan met Dan Kriek, kan ek besigheid doen, ek kan met hom 'n ooreenkoms aangaan, en kom ek sê nie vir jou, daar is ideologies geen verskil, en ek hoop nie ANC mense hoor my nie, daar is ideologies geen verskil tussen die opinie van die president en Dan Kriek oor hierdie ding, en dis nie Dan Kriek wat oorgestap het na die ander kant toe nie. Ramaphosa het oorgestap na die ander kant toe. Ramaphosa is baie nader aan die senter van die gesprek as wat hy was 'n jaar gelede, of as wat die ANC enigszins is. Correct. Kan ek 'n dom vraag vra? In welke mate is hierdie debat op die ouene oor landbougrond? En daar word baie keer ook gesê, dat ek weet, dit gaan vir baie mense, is eintlik oor stedelike grond, en oor om grond te hê waarop jy kaart en transport kan kry en huis kan bou. Die ding is nie altyd baie goed geteken nie. Ja, ek dink wat ons vergeet, is sedert 94
het een ontzaglijke verstedelikingsbeweging begin. En letterlijk miljoenen, meer dan 15 miljoen mensen, het van die platteland af naar die grootstede toe gegaan, vooral Gauteng en die Weskaap. En ons het hier daarvoor beplan, nie, niemand het daarvoor beplan. Nie. Die mensen bly nou in reuse plakkerskampe, daar is 40.000 van hulle. En hulle is redelijk 40.000 plakkerskampe. Plakkerskampe, ja. Daar is 40.000 plakkerskampe in Suid-Afrika. En die mensen is laag opgeleid, swak onderwijs, hulle gaan nie terug nie. En hier sit hulle nou in hagelike omstandighede. So daar die mense het grond nodig. Die gronddebat is nie 'n gronddebat eintlik nie. Is nie 'n landboudebat nie. Daar is sekerlik die probleem met landbougrond wat verdeel word. Ek dink dit kan makliker opgelos word. Die groot probleem is die stedelike probleem, want 2/3 van ons bevolking is verstedelik, maar dan is daar 'n ander element van die gronddebat wat ons moet in gedagte hou. Dit gaan meer oor geskiedenis, swart trots, simboliek, geregtigheid, as oor grond. Identiteit. Identiteit. Al die soort van goed speel hierin. So daar's 'n gevaar dat as Cyril Ramaphosa, soos ek hom hoor, hierdie ding gaan oplos, hy gaan dit doen met stedelike grond, mense gou kaart en transport gee, maar op die landbougebied gaan nie verskrik baie gebeur nie. Maar die verwagting is geskep deur Zuma en Malema en ander, dat dit gaan gebeur. Almal gaan stukkie grond kry en skielik gaan jy ryk wees. As dit duidelik word dat dit gebeur nie, dan is daar dalk 'n probleem. En dan is hier 'n ander, Leslie, miskien moet ek vir jou ook daaroor uitvra. Daar is 'n ander probleem wat ongesê is. Daar is 'n groot persentasie van hierdie jong mense, veral in die EFF, wat in grondhervorming wil sien 'n bietjie straf vir die wit mense. Julle het dan niks opgegee nie. Ons gaan julle straf vir die verlede en ons gaan julle grond vat. Hoe deel 'n mens polities daarmee? Ja, daar is natuurlik iets diep ideologies daarin. Vir my is dit belangrik om te verstaan waar is die, nie net die debat nie, maar waar is die moeilikheid? En ek dink die verstedeliking is die ergste moeilikheid. Waar is die meeste ontwrigting? Waar is die gesprek die moeilikste? Waar kan 'n munisipaliteit of 'n stadsraad nie bou nie, omdat mense ontwrig en nie wil toelaat dat iets moet gebeur nie? Waar word grond gegryp en wie se stemme in daai grond gegryp? En dit is oral rondom stede en dorpe. Dit is baie duidelik. Hier is harde gesprekke op hierdie dorp aan die gang oor 'n stuk grond, stuk groot plaasgrond, wat of verkoop moet word of gekoop moet word. Ek is nie meer seker watter een eerste nie, maar daar's mense op die grond. En die mense wat op die grond is nie noodwendig van die dorp nie, of dis soms duidelik dat daar plakkers sitte op is om die grond te beset, waarin daar dalk nie mense is nie. So daar's allerlei debatte daar rondom, maar dis baie duidelik dat daar 'n ontwrigting is, ook om oplossings te vind op 'n plaaslike vlak, om 'n klomp goed waar te maak. Nou, dit is 'n sterk ideologie. En ideologie is daar, maak iets onregeerbaar, maak iets moeilik om te implementeer, maak seker dat jy iemand kan blameer, anders as jouself, en natuurlik slaan waar jy kan slaan. En daar is die diep ideologie in Suid-Afrika, en Max, dis die een waar ons die minste gepraat het in Suid-Afrika, ook om mekaar te vind, en ons moet daai gesprek hê. Die alternatief om dit nie te hê nie, of nie deur daai moeilikheid te gaan, en om mekaar rof en moeilik en eerlik te kan wees nie, is dat ons mekaar nie gaan vind nie. Daar is nie 'n uitwerking wat dalk oor 50 jaar 'n beter bestel gaan bring nie. Ons gaan mekaar nie vind nie, ons moet maar oor daai ideologie hard. Maar kan ek vir julle dan hierdie vraag vra, na aanleiding van wat jy nou gesê het? Is deel van die probleem nie dat ons met 94 en post 94 dat dinge te maklik gegaan het nie, dat ons het nie mekaar so 'n bietjie bloed neergeslaan nie? Ja, daar was geweld in sekere plekke, maar die meeste wit mense is in elk geval ver van dit af verwyder gewees. En in die algemeen het hierdie hele ding so maklik op die oog af gegaan dat ons nooit regtig almal van ons die werklike grond issues gepak het en met mekaar die ding uitgestooi het nie. Dit begin nou eers. Ons begin nou eers daaroor beklei. Ja, ek het op 'n kolletjie van die boere gesê, al wat ons moet doen is, nou, ons moet opstaan en sê, ja, ons het die grond gesteel.
Want oor 300 jaar het ons die grond gesteel by swart Suid-Afrikaners. Ons het hulle weerhou daarvan om besighede te begin om grond te besit. As ons eers dit gesê het, dan het jy regverdiging om jou plaas te behou. Vir instinktief sal die boer dink, maar as ek sê my voorvaders het grond gesteel, dink ek, dis 'n rede dat hulle my plaas kan afvat. Nee, dis die rede om jou grond te behou. As ons nie eers almal op dieselfde bladsy sê, ja, grond is gesteel van swart Suid-Afrikaners. Kom ons kyk hoe stel ons daai ongeregtigheid reg. Dan was ons baie verder geweest, maar die feit bly staan is daar's te veel ruimte vir ons om te ontken oor die verlede en dit is hoekom ons op daardie sukkel om 'n vorm van konsensus te bereik. Ons moet sê die wat is mense sê ja, ons het die grond gesteel. Ja, ons het swart mense verdruk. Ja, ons het dit onder onmoontlik gemaak om in die ekonomie deel te neem. Stel jouself voor, as jy in die verlede swart Suid-Afrikaners toegelaat het om deel te wees van die Suid-Afrikaanse ekonomie, as jy hulle nie verdring het na die bandtoestand nie, as jy hulle nie besighede toegemaak het nie. Dink jou voor die klas van besigheidsmense wat in Suid-Afrika sou bestaan het, tussen 8% en 13% van die Suid-Afrikaanse ekonomie is informele ekonomie. Dis swart Suid-Afrikaners wat sonder staats help met razor thin margins is daai ons besig om 'n lewe uit te kap vir hulself. Dis hoofsaaklik swart as die ware kapitaliste van swart van Suid-Afrika as die swart Afrikaners in die informele ekonomie. Stel jouself voor as ons 100 jaar geskiedenis gehad het waar hierdie ouens toegelaat is om normaal deel te word van die markekonomie, dan sou hierdie verskriklike stigma wat bestaan aan die markekonomie sou nie bestaan het nie, because they would have been active participants. Ja. Ek moet halt roep. Jammer, maar die tyd het